Kersmark. 'N uitnodiging na Gerhi se open studio van 16 tot 18 Desember by ons huis in 91 Percy Road, Ruiterhof, Randburg. Ons rame word vernis. Ons gras gegooi met kunsmis, want ons maak reg vir jou Kersmis. Ons nooi al die Kersmark rispus. Come and test our ways with your litmus. Sê ons, tref dit raak of tref dit mis. Gaan verby as jy soek vir 'n vismes of gespus, maar vir eie soortig en offbeat, kom beslis. Dalk kan jy hier uitvind wat 'n hus is. Ons werk ons dusnis. So van Limpopo tot die Weskus, as jy vir towermooi goedlus is, kom kyk wat hier is vir jou Kersfees.